die verkeerde indrukke wat die wêreld op dit skep, al die uitdagings wat ons het, en die lewe is so geneig, of die wêreld is so geneig, om ons te leer liefde te volg. Nou julle, as julle denk wat julle nou het, is ouder en cute, te draag nie beter. Ons sit met 26 jaar getrouwde liefde, wat dit bly loop. Julle is teen oorgeskakel van wat die wêreld sê dit jy moet doen. En julle is 'n voorbeeld van almal wat verseker vir die jong vertroud is. Nou julle, baie en al man, vanavond bel julle vir julle huis. Maar julle, ek is nou ons geneig om ook te verwys wanneer ek 'n bietjie meer inligting wil hê en toe ek 'n bietjie meer wil gaan oplees met die heldrol. Ons is 'n as Afrikaner generasie so geneig om ag ja, al die jare om stalle heldrol te gebruik. Toe kom ek op die regte ware betekenis af van wat heldrol beteken. Nou, die heil en die heldrol teken voorspoed en welvaart. En dronk het ons allemaal om onder die invloed te wees. Ek wens vandag vir julle om altyd onder die invloed van julle liefde van voorspoed te wees. Kom ons drink op Charles. Charles Norina.